Lekker om die Here te dien. Hallelujah. I don't know about, I know he holds my hand. Halleluja. Nou u is baie spesiaal. Pastoor Henry, ons gun hulle die vakansietjie en die tydjie af. Nou ons gaan lekker kerk hou. Halleluja. Sê gou vir die persoon langs jou, jy's baie kosbaar. Nou draai jy terug na hom toe en sê, ek weet dit. Halleluja. Prys die Here. Nou, ek het net nou daar agter gesê, as ek kom by die sange, dan mute hulle altyd my mikrofoon. Want ek weet my vrou kon altyd baie mooi sing en as ek voel ek het nou nie, ek het die regte preek vir die verkeerde tyd of die verkeerde preek vir die regte tyd of so voort en ek weet nie wat om te sê, as ek altyd, Suster Gerda gaan nou vir ons sing. Want pastoor weet, baie keer kry jy nie hoogte in die pastoor Japie. Joeg, jy voel, luister, jy het in die hawe gesink. Want ek het laat Suster Gerda gesing het. Eendag, ek het net nou agter vertel, toe gaan nou ons dienste by 'n spesiale gemeente. Joeg, en dis 'n groot gemeente. En dis 'n groot joeg, en nou my mense het altyd geweet, as ons sing, dan mute hulle my mikrofoon. Dan sing ek baie lekker, lekker saam, maar ek is gemute. So, dit gaan nie oor nie. En ons daai jaar het jy dit so op die gazet gekry, né? En daar ry ons die aand terug Ellisras toe en ek druk die gazetjie in. Mense, maar hier sing 'n man. Maar ek kan nie glo dat daai orkes daai man laat toelaat om te sing nie. Ek kan nie glo nie, hy krap daai hele CD. Dis iets verskriklik daai hele. Ek sê my vrou, kan hulle dit toelaat laat so 'n man so sing op mikrofoon en hulle mute hom nie. Sê ek net vir jou, sê daai een wat daar sing is jy. Halleluja. Weet jy, dis lekker om die Here te dien. Dis lekker om die Here. Nou my broer en suster, ek wil vanmôre met u praat oor iets kosbaar. Hoe het die helde geval? U en ek kan vanmôre hier sê, ons weet van kosbare mense wat iewers ter op die pad gestruikel en geval het. Kosbare mense, het jy gehoor van so? Nee, sies tog, hy is nie meer op die pad nie. Iewers ter op die pad het hy storms gekry, gestruikel, geval. Maar ek wil vanmôre vir u sê, my broer en suster, kom ons hou vas aan die Here. Nie meer baie lank, dan gaan ons Jesus sien en kroon hom as koning van die groot heelal. Halleluja. Oh, ek is opgewonde. He is coming back again. He went away but not to stay. He's coming back again. Glo u dit? Halleluja. Sê gou vir die persoon langs jou, ek glo dit. Prys die Here. Nou, hoe die helde geval? Kosbaar, my broer en suster. Hoe die helde geval? 2 Samuel 1 vers 27 sê, hoe die helde geval en oorlogswapens verlore gegaan. Wat het gebeur op die pad? Op 'n mens se pad kom daar struikelblokke. Jy het gehoor van helde wat gestruikel het, groot godsmanne wat geval het, maar wat van jou en my? Iewers op jou en my pad het ons ook struikelblokke gehad. Iewers op jou en my pad het ons ook storms gehad. Maar vanmôre wil ek vir u sê, kom ons hou aan. Moenie omdraai nou nie. Hoe het die helde geval? Hoe die oorlogswapens verloor gaan? Nou my broer en suster, kyk nou mooi wat sê hy. Hoe het ons geval? Eerstens ons gebedslewe. Hoor nou mooi. Baie mense het verlore geraak. Iemand wat vreeslik mooi kon bid. Nou hoor jy, hy kan nie meer so mooi bid nie. Hy kan nie meer bid nie. Iewers het hy sy gebedslewe verloor. En ek wil vanmôre vir u kinders van die Here sê, moet tog nooit jou gebedslewe verloor nie. Hoor nou mooi. Maar deur jou gebed gaan jy antwoord kry. Deur gebed, gebed. Daar's 'n ou koortjie wat ons gesing het lank al terug. Bid maar deur, jy sal die antwoord kry. God se belofte staan onfeilbaar vas. Bid maar deur, jy sal die antwoord kry. Ek wil vir iemand vanmôre sê, jy wat inluister vanmôre, bid maar deur, jy sal die antwoord kry. Die Here het nie opgehou om te antwoord nie. Hy het nie opgehou bande te breek nie. Hy het nie opgehou om te genees nie. Hy het nie opgehou om jou kinders te red nie. Hy het nie opgehou om jou te genees, te verlos en vrymaking te gee nie. O, prys die Here. Jou gebedslewe. En hoor nou mooi, hoe die oorlogswapens verloor gaan, hoe die helde geval. Tweede punt, baie het hulle salwing verloor. Iemand wat gebid het of gepraat het, sê, "Joe, maar hierdie persoon as hy praat, kry jy 'n hoendervleis." Is dit waar? Wanneer iemand praat en hy's vol van die Here, dan as hy praat, dan voel jy sommer jou hare rys. Want hy praat diep dinge, groot dinge. Die salwing, my broer en suster, is kosbaar. Kinders van die Here moet nooit jou salwing verloor nie. Moet nooit jou salwing. En dan mooi, volgende punt, jou blydskap. Hoor nou mooi. Daar's 'n ou koortjie wat sê, "Ek is so bly die dag raak om. Ek is so bly oorwinning kom. Ek is bly." Nehemia 8 vers 11 sê hierdie kosbare woorde: "Wees dan nie bedroef nie, want die blydskap in die Here, dit is julle beskutting." Steek jou hand uit en sê, "Dis my beskutting. Dis my beskutting. Ek gaan nie my blydskap verloor nie. Halleluja. Ek gaan nie my glimlag verloor nie. Ek gaan nie my opgewondenheid verloor nie." Weet jy wat, kind van God? Iemand sê, "Pastoor, jy moet nie so baie spring nie." Ek sê, "Weet jy wat? Ek kon nie bene gehad het nie." Ek moet mooi stil staan. Pastoor, kry tog net jouself, weet, dis nie jy nie. Want weet jy wat? Ek wil dans voor die Here, ek wil huppel as ek loop, want weet jy wat? Ons dien 'n groot God, 'n God wat jou omstandighede verander, jou droefheid in blydskap verander. Ek sê, dit kry ons nog weer blydskap in die Here. Halleluja. Ek dink miskien moet ek dit sê. Baie jare terug kom ek by 'n vergadering en die mense praat die Maandag. Sê mensdom, ons het dan Saterdag aand by daardie onthaal of daai plek het ons dan gedans. Daar by die boeremark of by die boerefees of wat ook al. Hy sê, ek sê, "Watter orkes was daar gewees?" Hulle noem die orkes. Jo, hy sê, "Daai man kom 'n concertina speel." Mens, maar ons het gedans. Ek sê, "Ja, ek het ook lekker gedans die naweek." Nou kyk hulle, sê, "Pastoor, weet jou gemeente dit?" Ek sê, "Ja." "Wat? Ons het gedans." Ek sê, "Ja, Saterdag aand gedans." "Waar het jy gedans?" Ek sê, "In Lydenburg." Dit kom van Witbank of Lydenburg. "In Lydenburg. Waar was die dansorkes gewees?" Ek sê, "Die orkes van die PPK." Ek sê, "Wat, ek het nog nooit van daai dansorkes gehoor nie." Ek sê, "Nee, PPK, gedans." "Pastoor, weet jou kerk dit?" Ek sê, "Ja, weet jou vrou dit?" Ek sê, "Sy was saam." Ek sê, "Sy het nog die musiek ook gemaak." Ag Here, help ons. Ek wil nie in daai kerk wat daai pastoor behoort nie. Ek sê, "Nou waar?" Hy sê, "Ja, PPK." Ek sê, "Weet jy wat? Die PPK kerk." Hy sê, "Ag Here, tog nie dit nie. Nie in 'n kerk nie." Ek wil sê, my broer en suster, die koortjie het gesê, "Ek wil dans voor die Here, ek wil huppel as ek loop." Weet jy wat, ek kom vanmôre hier gesit sonder bene. Mag die Here. Nou ja, ek kyk my so, hy sê, "Ag Here, help hierdie pastoor tog." Nou ja, die Here het my gehelp. Laas maar Januarie 77 geword, so die Here het my mooi gehelp. Amen. Halleluja. Halleluja. Ek het gedink ek wil dit nou net omdraai, want toe dit 76 was, toe kon ek dit omdraai tot 67. En toe probeer ek, dan sit ek hierdie 7 weer voor, dan bly dit 77. Dan haal ek hom uit, sit ek hier nou bly 77. Maar weet jy wat? Ek wil sê, so bly die Here dieselfde gister, vandag en tot in ewigheid. Hy is en bly dieselfde Here. Prys sy lieflike naam. My blydskap, wees dan nie bedroef nie, want die blydskap in die Here, dit is julle beskutting. Steek jou hand uit en sê, "Dankie Here, is my beskutting. Dankie Here, dis my beskutting." Halleluja. Hoor nou mooi. Kan ons nie weer terugkeer na die bogenoemdes nie, want die helde het geval. Kinders het geval. Christene het geval, want hulle het hulle gebedslewe verloor. Hulle het hulle salwing verloor. Hulle het hulle blydskap verloor. Hulle het hulle verwagting verloor. Hoor nou mooi. Vierde punt. Verwagting. He's coming back again. He went away, but not to stay. He's coming back again. Ek sê, hy kom terug, kind van God. Halleluja, is jy gereed? Oh, halleluja. Is jy opgewonde? Hy gaan weer terugkom. Hoe die helde geval en oorlogswapens verlore gaan. Hulle het bogenoemde verloor. Terugkeer. Hoor wat sê Filippense 3 vers 14. Maar een ding. Wat het ons verloor? Wat het ons verloor? Filippense 3 vers 14. Maar een ding, ek vergeet die dinge wat agter is en strek my uit na wat voor is. Drie punte. Hoor nou mooi. Iewerster op jou en my pad, liewe inluisteraar, het ek en jy ook al seer gekry. Hoor nou mooi. Iewerster het jy ook al iemand seer gemaak. Iemand het jou ook al seer gemaak. Maar weet jy, die grootste geheim is om vanmôre te kan sê, ek het gefaal in my vergewingsgesindheid. Kan ek nog vergewe? As jy nie kan vergewe nie, hoe kan my Hemelse Vader jou vergewe? Maar ek sê vanmôre vir u, daar is soveel mense wat vandag sit met pyn en smarte en situasies omdat hulle nie kan vergewe nie. Pastoor, maar jy weet nie wat hulle my gedoen het nie. Ek wil vir u sê, vergewe. Ek het dit al baie keer genoem. Ek wil vanmôre weer vir u sê, as jy kan vergewe, kan en sal die Here jou en my vergewe. Hy vergewe. Miskien sit jy hier, miskien luister u vanmôre. Hy sê, pastoor Attie, maar jy ken nie my situasie nie, maar ek ken jou en my Jesus. Ek ken jou en my Jesus wat vanmôre sê, hoor nou mooi, kom terug na die punt in Filippense 3 vers 14, maar een ding, ek vergeet dit wat verby is. Ek vergeet die storms, ek vergeet die pyn, ek vergeet die teleurstellings. Ek wil nou nie vanmôre sê steek jou hande op, jy wat seer gekry het, net ek is bang, almal steek jou hande op. Maar ek wil vanmôre vir jou sê, as jy in die geloof wil sê, Here, help my om te kan vergewe. Ek wonder, kan ons nie net die oë sluit vir een oomblik nie? Niemand kyk nou rond nie. Sluit net jou oë en sê, Here, begin by my. Here, ek wil vergeet wat agter is. Ek wil my uitstrek na wat voor is. Here, my verlede kan my toekoms verongeluk. Maar vanmôre steek ek my hand uit en sê, Here, oh forgive me Lord and try me one more time. Though I fall and though I sin, let me rise and try again. Here, help my op vanmôre. Tel my op vanmôre. Vergewe my, Here. Ek wil vanmôre sê, kan ons die Here in die hande klap gee? En sê, Here, ek dank U dat U nog vergewe. Ek dank U dat U nog losmaak. Ek dank U dat U nog vry maak. Halleluja. Ek dank die Here, hy vergewe nog. Ek dank die Here, hy verlos nog. Ek dank die Here, hy maak nog vry. Prys sy lieflike naam. Halleluja. Jou verlede kan jou toekoms verongeluk. Maar baie het gefaal om te vergewe. Maar een ding, ek vergeet. Miskien sê pastoor, jy verstaan nie waardeur ek gegaan het nie. Jy ken nie my situasie nie. Pastoor, as hulle dit aan jou gedoen het, maar ek wil vir jou sê, weet jy wat hulle aan my Jesus gedoen? En hy vergewe jou en my nog. Hy, die Heiland leef nog, prys sy naam. 2 Timoteus 4 vers 7 sê hierdie mooi woorde. Hoor nou mooi, ek het die goeie stryd gestry. Halleluja. O, prys die Here. Ek wil vanmôre sê, kom ons stry die goeie stryd. Ons kom ons voltooi die wedloop. Ek sê, want nie meer baie lank, dan gaan ons Jesus sien en kroon hom as koning van die groot heelal. Hy red, hy verlos, hy genees, hy breek nog bande. Ek sê, kom ons stry die goeie stryd. Sê vir die persoon langs jou, kom ons stry die goeie stryd. As jy kan sê vir die persoon. Tweede punt. As 'n wedloop om te volëindig. Hoor mooi, iewers daar is daar 'n wenpaal. Iewers daar is daar 'n einde. Ou mense moet sterwe, jong mense kan sterwe. Ek het dit al baie genoem. Ek het ou mense begrawe. 1981 was my eerste gemeente in Kriel gewees. 1981, so 'n paar jaar gelede. Vir die van u wat nou kan sommetjies maak. Maar weet u wat? Iewers op jou pad en op my pad het daar dinge gekom wat ons sê, Here, as hulle dit aan my gedoen het. Vanmôre wil ek vir jou sê, maar wat het hulle met jou en my Jesus gedoen? Maar hy het hulle vergewe. Vanmôre wil ek sê, daar's 'n wedloop om te volëindig. Daar's 'n prys te behaal. Vir die kind van die Here wil ek vanmôre sê, jy's kosbaar vir die Here. Jy's spesiaal vir. Ek weet nie hoekom ek vir iemand moet sê nie, moenie nou opgee nie. Pastoor Attie, jy weet nie waardeur ek gaan nie. Ek wil vanmôre vir jou sê, but with God in the vessel, I can smile at the storm. Met Christus aan my kant, ek wil vanmôre vir jou sê, hy is en bly dieselfde Here wat jou kan, wil en gaan deurdra. Halleluja. Hy het jou nog nooit begewe of nooit verlaat nie. Miskien voel jy, Here, die lewe het vir my te veel geword, die omstandighede het vir my te veel geword. Ek wil vanmôre vir jou sê, hy leef, en omdat hy leef, en omdat hy red, en omdat hy verlos, en omdat hy bande breek, kan hy dit vir jou en my doen. Halleluja. Ek wonder, as u vanmôre wil sê, Here, strek, en hier is my so mooi, En strek my uit na wat voor is. Hoor mooi, hoe mooi sê hy dit. Hy sê maar een ding, ek vergeet dat wat agter is. Kan ons nog vergeet? Kan ons nou vergewe? So baie maal kan ons ja, maar onthou. Maar ons onthou baie keer net die verkeerde. Maar onthou, pastoor, onthou. Vanmôre wil ek vir jou sê, ek onthou wat hy gedoen het. Wat hy gedoen het. Nou toe ek in stand 9 was, 'n paar jaar gelede, na 66, toe red die Here my siel. En die Here het my staande gehou, vasgehou. Altyd maklik? Nee. Deur storms, deur omstandighede? Ja. Maar weet u wat? Hy het my nog nooit gefaal nie. Ek wil vir iemand hier sê vanmôre, hy sal jou nie faal nie. Vanmôre roep ek jou vanmôre, kom ons keer terug en stry weer die goeie stryd. Kom ons begin weer te bid. Weet u wat? As jy vanmôre vergewe, gaan jy vergewe word. Want helde het geval omdat hulle nie meer kan vergewe nie. Kan jy nog vergewe? Kan jy nog vergewe? Sê pastoor, maar jy ken nie my situasie nie, maar ek ken die Jesus wat vergewe. Ek ken die Jesus wat vrymaak. Sê pastoor, jy ken nie daai situasie nie. Ek ken dit nie, maar ek weet die Here ken dit. Vanmôre wil ek vir die kinders van die Here sê, u wat inluister, wil ek vanmôre vir jou sê, stry die goeie stryd. Die goeie stryd, die goeie wedloop van gister en eergister is verby. The best is still to come. He's coming back again. He went away, but not to stay. He's coming back again. Prys sy lieflike naam. Hoor nou mooi. Vergewe en word vergewe. So kosbaar. Ek wil opsom vanmôre en sê Here, hoe die helde geval. Hoe het kosbare mense geval. Luister mooi. Pastoor, ek wil vergewe, maar ek gaan deur storms. Ek gaan vir jou bid vanmôre. Pastoor, ek gaan deur 'n situasie. Die Here ken jou situasie. Jy gaan deur storms, die Here ken jou storms. Jy gaan deur seer, die Here ken jou seer. Jy gaan deur moeilike omstandighede, die Here ken jou stand. Jy gaan deur finansiële situasie, die Here ken dit. Ek wil vanmôre vir jou sê, hy gee om vir jou vanmôre. Hoor mooi. Wat het ek verloor? Ek het my gebedslewe verloor. Ek het my salwing verloor, ek het my blydskap verloor. Ek het my verwagting verloor en ek het geval. Hoe die helde geval deur hierdie verlore toestand, maar vanmôre gaan ons herstel. En hoor mooi, ek wil afsluit, ek wil klaarmaak, Jesaja 30 vers 15. Hy sê, want so sê die Here, nie pastoor Attie nie, nie die kerk nie, nie die gemeente nie, so sê die Here. Sê gou vir die persoon langs jou, so sê die Here. Halleluja. Die Heilige van Israel. Hoor nou mooi, hier is ons oorwinning. In terugkeer en rus lê julle heil. In stil wees en vertroue bestaan jou krag. O karabu shabaranaba siba yetulubu seben. Terugkeer. Terugkeer na vergifnis, terugkeer na blydskap, terugkeer na vrede, terugkeer na oorwinning, terugkeer om die Here te dien. Miskien is jy verkoud. Luister mooi. Toe ons jonger was, mense, het ons almal vroeg in die môre opgestaan, 'n hele week lank gevas. Vas ons mense nog? Nou, as jy nie weet wat vas beteken, dit wees jy eet minder en bid meer. Hoor mooi, jy eet minder en bid meer. Pastoor, ek kan nie hoor wat ek vanmôre vir julle sê, ek sluit. Hy sê, die Heilige van Israel, in terugkeer na gebed, in terugkeer na stil wees en terugkeer na vertroue, is my en jou krag vanmôre. Kan jy vanmôre sê, Here, ek gaan terugkeer. En dan sê die ou koortjie, dat is so mooi, U maak my hele lewe nuut. As jy terugkeer, kind van God, hoe die helde geval, miskien het jy geval, miskien iewers op jou pad, het jy ook gestruikel. Sê pastoor Attie, ek wil terugkeer, al het ek geval, al is ek op my knieë, ek gaan weer opstaan. Is daar iemand wat vanmôre sê, want Here, my vertroue is in U, my geloof is in U. As jy vanmôre gebed nodig het, as jy vanmôre sê, Here, ek het nodig om weer op te staan, want so sê die Here, In terugkeer en rus lê my heil. Here, ek keer terug in my gebedslewe, ek terug in my bedieningslewe, ek terug in my verhouding met my medemens. Vanmôre wil ek jou sê, dan tel hy jou op en hy maak jou hele lewe net. Wil jy nie vanmôre sê, Pastor Attie, my gebedslewe het ek nou gekry. My salwing het ek verloor. My blydskap het ek verloor. My verwagting verloor. Die helde het geval. Ek het gefaal, Here. En my verlore gaande, kosbare verlore gaande salwing het ek verloor. My gebedslewe. Is daar iemand is wat vanmôre sê, "Pastoor, bid vir my. Ek wil weer opstaan. Ek wil weer die man en die vrou wees wat ek gewees het. Ek wil weer vir my kinders kan bid, laat die biesies bewe." Ek het eendag gehoor iemand sê, "Pastoor, ons moet bid laat die biesies bewe." Nou weet ek nie wat dit beteken nie, maar al wat ek net weet, dis baie gebed. Laat jy kan hoendervleis kry, kry jy nog hoendervleis as jy kan bid. Vanmôre wil ek sê, hy verander nog jou omstandighede. Is daar iemand wat sê, "Pastoor Attie, bid vir my. Bid vir my. Ek wil terugkeer na my gebedslewe. Ek wil terugkeer na my verhouding met die Here. Help my vanmôre, bid vir my." Miskien sit jy hier, miskien luister jy in vanmôre en sê, "Ek wil terugkeer. Ek het gefaal. Hoe die helde gefaal? Waarin het ek gefaal? Maar ek staan weer op en ek wil die Here dien met my hart. Weet jy wat gaan ek doen? Ek gaan u vanmôre vra ten besluite. As daar iemand is, gaan vra die oë sluit. As jy vanmôre sê, "Here, ek gaan weer opstaan. Ek gaan weer vir die Here sê, Here, ek het gefaal in my gebedslewe, in my verhouding met die Here, in verhouding met my familie, in verhouding met wie ook al. Maar gaan die Here vra om my op te tel en my weer heel te maak. Hy wil my hele lewe weer nuut maak." Kom ons sluit die hoofde. Sluit die oë en buig die hoofde. As daar iemand is wat vanmôre sê, "Pastoor Attie, bid vir my. Ek gaan vanmôre opstaan. Ek gaan weer die goeie stryd gee. Ek gaan weer vergewe en vergewe word. Ek gaan weer opstaan. Al het ek gefaal, hier staan ek weer op." Elke oog gesluit, niemand kyk rond nie. As daar iemand is wat vanmôre sê, "Bid vir my," staan saam met my op jou voete. Ek gaan nie eers vra net om jou hand op te steek nie. As daar iemand is wat saam met my wil staan, ek staan so eerste dan. Ek gaan eerste staan. As iemand sê, "Bid net vir my. Bid vir my vanmôre." Ek moenie dink as jy nou opstaan, iemand gaan dink jy het nou iets teen iemand nie. Jy staan op en sê, "Here, begin by my. Maak my hele lewe weer vanmôre nuut. Here, vergewe my dat ek weer die goeie stryd kan stry, dat ek weer die wedloop kan volëindig, dat ek weer die geloof kan behou." As daar iemand is wat saam met my wil staan en sê, "Pastoor Attie, ek staan ook vanmôre. Bid vir my dat die Here my optel, dat die Here my en my gesin sal versterk, die Here my hele lewe sal nuut maak, dat al het ek gestruikel, al het ek val, ek staan weer op in die naam van die Here." Hemelse Vader, U wat die hartekenner is, U wat die niereproewer is, U wat weet wat elke hart deurgaan, elke omstandighede is, Here. Ek wil vanmôre bid dat U nou van hart tot hart sal beweeg, Here, dat U nou bande sal breek, dat U nou kettinge sal verbreek, dat U oorwinning sal gee, dat U vergifnis sal gee, Here, dat die helde weer sal opstaan in hulle gebedslewe, in hulle salwing, in hulle blydskap, in hulle verwagting, terugkeer na die ou dinge, Here, terugkeer na die liefde van die Here, terugkeer na die vrede van die Here. Ek bid vir elkeen wat vanmôre in luister, Here, wat sê, "My Here, my God, help my vanmôre. Ek het nodig om opgetel te word. Ek het nodig om vergewe te word en ek gaan vergewe. Ek gaan vryspreek, want as ek vryspreek, gaan ek vrygespreek word. Here, help my vanmôre. Help elkeen van ons, hulle wat inluister, Here, wat vanmôre sê, 'Vanmôre is dit my môre in die Here. Vanmôre is dit my oorwinningsmôre, my genesingsmôre, my reddingsmôre, my verlossingsmôre." En ek bid die Here dat U nou by elkeen sal stil staan. Bande breek, kettinge verbreek, dat die seën van die Here oor elke familie, elke huisgesin sal wees, dat ons kan sê, "Here, al het ek geval, ek staan weer op in die naam van die Here," en laat U grote naam verheerlik word. Vader, ons vra dit als in die mooi naam van Jesus en ons gee aan U al die eer, die lof en dank van ons harte om Jesus wille. Amen. Baie dankie. Kom ons neem die sitplekke. Kom ons gee die Here 'n hande klap.